Ons praat oor 'n tema van gewone mense en buitengewone God. Ons praat oor Jakob vandag. Dis daar bladsy 35 van die boekie, die Bybelstudie boekie wat ons almal het. Gaan kyk maar 'n bietjie daar. Dit gaan 'n bietjie anders klink as in die boekie. Ek het mos nou reg om dit maak soos ek nou wil hê moet klink. Maar ons praat vandag oor 'n tema of kom ons sê 'n gedagte van jy kan nie gaan soos jy gekom het nie. En ek wens jy vandag dat jy anders sal uitgaan hier by die kerk. As wat julle ingekom het hier vanmôre. Here iets vir jou gaan gee wat jou hart gaan verander. Want as jy met die Here praat, dan verander ons lewe mos nie. Jy kan nie met God 'n ontmoeting hê en daar gebeur nie iets by jou nie. Mag dit wees dat jy vanmôre sal uitgaan en sal ervaar hoe die Here jou verander en jy miskien iets anders beleef by hom, soos wat ons vra sy om genade ook dan van vir hom. Ek het vir julle WhatsApp uitgestuur gister of Dominiana het uitgestuur, ek weet nie of te ander kyk, weet een van hulle het vir julle uitgestuur wanneer ek vir julle genooi het om julle harte voor te berei van Genesis 25 tot 36, die hele gedeelte oor die geskiedenis van Jakob. En as julle het gelees het, dan gaan julle 'n bietjie saam met my wees vandag. En as julle dit nie gedoen het nie, gaan ek in elk geval vir julle saamtrek saam met my vandag. Dat ons 'n bietjie kyk en ek gaan vir julle in 'n narratiewe prediking gaan ek vir julle die verhaal van Jakob vertel. En hier en daar gaan ek ankertekste uithaal wat ek glo die Here op my hart geplaas het wat moontlik hierdie boodskap kan wees volgens. So ek vat nie 'n spesifieke gedeelte, ek vat die hele gedeelte. En ek is so pas skrifgedeeltes wat ek aan julle wil voorhou. Hierdie teks wat julle gelees gaan nou voorkom. Daar in 33 vers 12 lees ons, ek gaan so 'n paar ankertekste nou vir julle lees. En julle kan gerus aantekeninge maak op julle raamwerk as julle pen daar. Net van die teksverwysings, dan kan julle na die tyd 'n bietjie self Bybelstudie gaan doen. Ek hoop so u gaan 'n bietjie Bybelstudie doen hieroor. Esau, wat te nagekom is, sy broer, sê vir Jakob, breek kamp op. Dat ons verder kan gaan. Ons kan nie bly nie. Ons moet verder gaan. En dan die kosbare belofte en voorneme. Ek sal dus nou Esau sal vooruit trek. Om jou te beskerm. Hy was die benadeelde een gewees. En hy sê vir Jakobie. Hy sê, ek sal jou beskerm, Boeta. Ek sal jou beskerm. Belangrike woorde wat hy daar sê. En dan, een gedeelte uit 27 vers 41 tot 42. Sê die volgende, Esau het vir sy broer gehaat oor die seun wat sy vader of sy pa aan hom gegee het. En Esau het by homself gesê, luister na die woorde, my pa se dood is nie meer ver nie. Dan maak ek my broer Jakob dood. Ek maak hom dood. En daar is haar Rebekka, dis in die ma van Jakob, gesê, vertel wat haar oudste seun gesê het. En sy het haar jongste seun Jakob laat roep en vir hom gesê, pas op. En hierdie woorde mas by hom gebly het vir die res van sy lewe. Sy sê, jou broer Esau is op wraak uit. Hy wil jou vermoor. Jy is onthou het mas die lensiesop story gedoen. En het die eersgeboorte reg gevat. Toe kom my broer achter, hy sê, gaan jou vermoor. As ons kyk na hierdie gedeelte. En dan 28 vers 19 tot 20. Jakob is op pad, of te vlug van sy broer, daar op pad na sy oom Laban toe. En terwyl hy vlug, slaap hy een hand oor. En die eerste keer ontmoet hy vir God. Die een wat hom geroep het, ontmoet hy hom. Hy sien die glorie van God. En dan sê hy, na vers 9, sê ek die plek Bethel genoem. Die stad was voorheen bekend as Lus. En dan kom 'n baie belangrike ankerteks. Jakob het 'n belofte afgelê en gesê, as u o God by my is en my beskerm op my reis en vir my kos en klere gee, sodat ek behoue terugkom by my ouer huis, sal u Here, my God wees, 'n baie vreemde teks. Jy kom met 'n voorwaarde na God toe. Jy sê, Here, jy moet my eers seën, en dan sal ek sê, jy is my God. Baie vreemd klink dit, nê? Maar jy moet 'n les leer daar, dis nie hoe dit werk nie. Kosbare teks, as jy dit dan ook daar vir ons aan sê, en dan ook 31 vers 3. Jakob stoei, Laban geef hom moeilikheid, sy seuns veroorsaak probleme daar met Dina se story, en toe sê die Here vir Jakob, gaan terug na jou vaderland toe, na jou familie, en ek sal by jou wees. Sonder enigiets wat Jakob een voorwaarde, hy stel nie daar aan belang nie, hy sê net, ek sal by jou wees. En dan natuurlijk stoei hy met die Here, wat ook een ankergedeelte in die hele geskiedenis van Jakob is, sy geveg met God daarby die Jabok drif. Daar is een groot gestoeire in die gang, en toe die man uiteindelik klaar is met hom, en hy nou, wil sê amper al mank is, vra die man vir hom, met wie hom gestoei het, wat is jou naam? En hy antwoord, Jakob. En die man het gesê, jy sal nie meer Jakob genoem word, maar Israel, want jy het, luister net mooi na hierdie woorde, is kern vir vanoggend.
jy teen God en teen mense die stryd gevoer. Assosieer jouself daarmee en dan die kosbare erkenning en jy het end uit het jy volge. Dink aan Paulus toe sê end uit het hy stryd gevoer. Dis sê Jakob sê tog jou naam. En kyk mooi na hoe die reaksie hy sê en die man vra vir hom waarom vra jy my naam? Ek wil ek stoor die hele nag met jou. Waarom vra jy my naam? Hy sê, en hy dan deel daar vir Jakob, net daar geseen, en dan die kosbare reaksie van Jakob, dat hy bewus is. Dus hy, en Jakob die plek Peniel genoem, want het hy gesê, ek het van God van aangezicht tot aangezicht gesien, en toch het ek nie omgekom nie. Van die oomblik besef hy, naast Bethel waar hy so vlugtig ontmoet het, en hy hoor Godse stem, stoor hy die hele nacht en hy sê, ek het een ontmoeting met God gehad, en guess wat, ek leef nog. Is dit nie kostbaar, die getuienis hier van Jakob, en ek wil graag dan hierdie tekste sal ek so gebruik, deur in die loop van die boodskap, om net een bykie sin en betekenis te gee, oor waar ons vanmorgen wil gesels. Ek het reeds vir die genoem, hierdie is deel natuurlijk van die reeks, waarin ons ook as gewone mense erken, soos Jakob een gewone mens is, Jakob is nie een super ou nie, hy het een verskeie agenda, hy skelm, natuurlijk hierdie gemeente, hier is niemand in die gemeente wat skelm is nie, hier is niemand in die gemeente wat nie verskuilde agenda het nie, hier is niemand in die gemeente wat nog nooit alleen vertel het nie, hier is niemand in die gemeente wat twyfel nie, ons is allemaal ons in hierdie volmaakte mense, maar saam met Jakob wil ek graag myself skaar, ek weet Wendy is ook daar, want sy ken van my en sy weet wie ek is, ek sê ek is net een gewone mens, soos Jakob, hy het ook vrees, hy is ook benauwdheid, en wanneer hy dan kom en hy staan voor God, dan erken ons vanmorgen as gewone mense, Here, ons het u nodig, is die buitengewone, ongewone, enigste God, wat ons kom aanraak, sodat ons lewens begin sin maak, te midde van hierdie gebrokenheid van ons. Vertrou vanmorgen regtig dat julle bemoedig sal word, miskien is daar van julle wat bietjie moedeloos is, julle is moeg van stoei man, julle is moeg vir die familie, julle is moeg vir die mense by die skool, en by die werk, mag jy vanmorgen hoop kry en vasthou om te sê, daar is altyd een betekenis oor die manier waarop die Here met ons werk. Ek vertrou so, jy sal hier weggaan en jy sal ervaar hoe die Here jou vandag verander. Selfs as kind van God, elkeen van ons verander elke keer hoe nader en nader ons aan die Here beweeg. So allemaal kom iewers by daardie omkeerbare besluit. Vandag moet ek besluit, soos daar by die Jabok drif, en dan sê ek, Here, dit is my so moeilik hierdie besluit. Daar is ons die lied waar hy ook iemand sê, stop die wereld, ek wil afklim, sê nie my kans nie. Ons sikkel so, ons stoei so, en dan ervaar ons hoe die Here my naam kom verander, my naam nooit weer dieselfde kan wees nie, en ek kan nie kom, of ek kan nie gaan, soos ek gekom het nie. Nou wat moet ons verstaan van die lewe, en die geskiedenis van Jakob, en nou kan julle op die raamwerk, kan julle die tekste skryf, soos wat ons het vir julle gee. In eerste plek geloof ek met my hele hart, dat God het een plan met elkeen van ons. Hy het een plan met elkeen van ons. Jy sê toevallig nie. Jy sê terloops nie. Misschien die wereld laat jou so voel, maar moet nie waar hy nie. God het een plan. Hy het gesê, kom. Hy roep my. Hy sê wat vir my sê, dat toe Rebecca, jongen, ek moet hier die naam, dis daar, Rebecca, Rachel en Lea, ek moet nou die koppe hier, so Rebecca is nou die ma van Jakob hier nou, nee, sy kan nie kinders heen, nee, sy sikkel, en arme ou Isakkie, hy sê vir sy vrou, ek is nie God nie, ek kan nie vir jou, ek kan niks aan hierdie saak doen nie, maar hy bid toch tot God, en die Here seën vir haar, dat sy twee kinders binne aan haar het, een tweeling, maar nou, ek weet nie of hulle by mekaar geslaap het, hoe dit was, maar die kinders gaan woeste keer, en ek kan onthou toe, wanneer die tweeling gehad het, ek kon nie die aantie slaap het, sy lê lekker slaap, en het hoor, stamp hulle aan die longe, maar die kinders skop my wakker, dit is het die mekaar story hierdie, maar die kinders is onrustig hier binnen in haar, en sy is so lief vir God, sy sê, Here, wat is die betekenis, van wat die binnen in my aangaan, hier is iets vreemds hier, en dan openbaar God sy plan in haar, en hy geef haar profesie, wat tot vandag toe nog geld, in vers 23, hy sê vir haar, daar is twee nasies in jou,
Twee volke uit jy sal van mekaar geskei word. En die een sal sterker wees as die ander. En die oudste sal die jongste dien. Voor hulle nog gebore word, is hulle reeds in Godse plan. En daar in 28 vers 20 tot 21 lees ons ook Jakob toe gelofte afgelegd gesê, as jy jou God by my is en my beskerm op my reis en vir my kos en klere gee, so dat ek behou terugkom by my ouders, sal jy, Here, my God wees. Ek wil het graag hierdie gebed net so 'n bietjie draai. Wie dink julle die woorde in Jakob se mond gelê? Wie dink julle daai ankergedagte van sy hart kom gee? Hy dink het was hy gewees, nou wees. Die Here het dit kom plant in hom. Jy moet terugkom huis toe. Sal wat hy sê, jy moet terugkom Hy, dis my plan met jou. Jakob het nog nie verstaan nie, maar is 'n gebed gewees. Dis ook met, ek dink nie dis die voorwaarde, is die groot ding nie, maar die woorde wat hy gepraat het. En hierdie gedagte glo ek, God is die een wat ons kies. Dis hy wat ons 'n wenner maak. Niemand van ons is 'n verloorder nie. Maar ek kan seker maar praat oor daai, dis mos groot mense hierdie. Groot mense hierdie. Van die biljoene selle, was jy die een wat het gemaakt het. Ek los het daar. Kan jy denk, as jy ma en pa mekaar nooit ontmoet het nie, wat sou jy gewees het vandag, as jy ooit sou gewees het? Kan jy denk aan die kansen van, goed wat ek of verkeerd loop, dat jy het nie gemaakt het nie? Dit is een wonderwerk, dat hy hier is. Is hy een loser nie? God het die tyd en die oomblik en die sekonde en die belewenis het hy bepaal. En daarom is jy vandag hier. Dit is sy plan. Jy saam met die tweeling in jou ma het hy reeds vir jou afgesonder. Hy is geskenk van God in 25 vers 21. Hy is verskillend van sy broers, so dit is tweeling gewees, maar hy is nie identies nie, ne? Die ene was een beetje harerig en die ene was een beetje fijnerig. Kan nie identies wees. Hulle word geskei van mekaar. Die oudste sal die jongste dien. In sy wese is het interessant hoe, dat die Here hom iets anders binnen hom gee oor die eersgeboorte reg. Ek wil gauw vir julle sê, Esau is nie een bad ou nie. Esau is nie sleg, omdat hy nie verlang vir die eersgeboorte reg nie. Want die eersgeboorte reg het hom nie toegekom nie. En daarom is daar nie een passie by hom om die eersgeboorte reg te vecht daarvoor nie. Hy stel nie belang daarin nie. Al wat hy wil doen, is hy wil gaan jag vir sy pa kos gee. Dis al wat hy wil doen. God het so geprogrammeer binnen hom. Hy is nie een slechte man nie. Het is nie sy beurt nie. Jakob aan die ander kant, ek wil nou nie praat die plannetjies wat hy gemaakt het, want ek stem betek nie saam met die plannetjies, hy pa so gekil het, en allerhande sy broer, kil sy broer en alles, maar in sy hart is hy passie daar. Ek moet het hee, ek moet een plan maak, maar kom, laat ons een plan maak, en hy maak die skewe plan, en hy kry, hy gaan haal sy eersgeboorte reg, soos sy broer sy hakskeen vastgehou, sê die skrif ons, hy het om gaan haal, dis myne, nie oor hom nie, maar oor God, wat een plan met hom het. En daarom doen ons partykeer goed, ons nie weet, nou hoekom doen ons dit nie? Maar is in jou geestelike gene ingebou, dat hy een leier moes wees, en deel van die geslagsregister van Jesus moes wees, hy moes daar wees. Al kyk ons na sy plan, en ons stem nie saam daarmee nie, is het Godse plan wat heeltemal deur hom beweeg. God programmeer ons, ook baie speciaal vir sy plan. As jy gebore word, word jy gebore met een som totaal van gawes en talente en intelligentie, en ook, by the way, jou agtergrond, jou ouers, die plek waar jy groot word, die omstandighede waar jy groot word, jou verlede wat jy gehad het, die pijn, die donker, die soet, en die bitter waarmee jy saamgaan, is nie toevallig nie. Dit is alles deel om jou voor te berei, om by die plan van God uit te kom. So moet nie so baie vraag oor die verlede nie, man. Just move with the flow. Want God is in beheer en het een plan vir ons. En later sien die mense kom hierdie goed uit. Ek en Hoen het baie al oor gepraat van hoe hierdie ding is skeefgeloop het daar, hoe het daar skeefgeloop het. Maar sê, maar as dit nie daar skeefgeloop het, sou dit nie gebeur nie, sou ons nie gewees het vandag nie. Alles is een plan wat God vir ons gee.
En daarom sê, twee nasies, hulle sal teen mekaar wees, en die oudste sal die jongste dien. Dis die plan, en hy moet dan natuurlijk, ons weer die 12 stamme, het natuurlijk ook dan uit Jakob uitvoorgekom. So sy hoop en geloof is geanker in Godse plan, en dis vir my ook jou. Moet nie bekommerd wees hoe jy nou dit ervaar nie. God het 'n plan, en hy gaan vir ons seën en help daarmee. Tweede gedagte is, hy berei ons voor vir sy plan. Nee, ek gaan nou vir julle die tekste lees. Kom, ons kyk gou na hierdie gedagte. So, ek het al hierdie storietjie vertel, so luister nou maar net weer daarna, maar dink hy pas mooi hierin. Dis nie waar wat ek nou vir julle gaan vertel nie, dis net 'n storie. Van hierdie leeuwwelpie, wat daar gevat is by sy ma, nadat die jagters die ma doodgemaak het in 'n struik, het nie maar die welpie gesien en die wildbewaarder kom, en hy sê, my wat, hier sien die prachtige ou welpie. En vriende, as ons hierdie welpie daar in die veld sien, wie gaan nou die welpie los vir die hyenas? Jy gaan ons nie doen nie. Jy vat die welpie en jy vat hom saam huis toe. Teen alle waarskuwings het, vat jy hom saam huis toe. Nou anyway, daar op die plaas, hierdie welpie word hy is tussen die honde, hy is tussen die kat, hy herken die kat, hy lyk nie van hierdie, hy wil 'n hond wees, hy is daar tussen die honde, hy net kan blaf, hy kan nog, hy is so sterk en sy tong hang uit, hy staan mooi vir, hy lyk nie so'n hond. En dan is daar 'n verskrikkelike ding van hierdie leeuw, hy is so mak op die plaas, as die bakkie se wiele draai, dan is hy op die bakkie, hy gaan die dorp toe saam met die boer. Die boer hoef nie te worry oor alarmstelsel nie, sy bakkie is veilig, niemand wat sy bakkie heen nie, hy dink sy bakkie is al sleg, maar is nie waar, want daar is sy leeuw wat sy bakkie oplaat. Dan kan hy by die huis kom en spring hy af, en spring hy saam met die honderde, almal is bly, hy is steeds bly, hy kan net nie blaf nie, hy sikkel met die goed, maar eet dokmoor, hy kry soeibrand van die dokmoor, maar eet maar die dokmoor, dis seker maar hoe dit is, sy haarkies word geborst, hy lê daar op die stoep en hy sê, oh, hierdie is die lewe. Wie wil meer as dit? Wie wil dit nie heen nie? Dok maar, ons kan aan my werk, maar dit reen, hy is lekker koos, hy word nie nat nie, prachtige weg, sagte grasies en alles. Tot een nacht, toe hy hoor, toe brul die leeuws. En die brul van die leeuws, klink nie soos die blaf van die honde nie. En hy sien hierdie honde raak vreeslik gespanne, en soos hulle brul, gebeur daar iets hier binne in hom. Hy weet nie wat het is nie. Hier op sy rug, hard op sy rug, hy soos twee klein molletjies, wat so hard loop hier op sy rug af, en on die velletjie, soos wat sy vel, en hy voel, hy sien die stand haar op sy rug, hy het nooit geweet, hy so baie haar op sy rug gehad nie, en skielik hierdie naals, en dan hol hierdie worshoentjie voorbij, en hierdie worshoentjie lyk vir my rechtig, soos a hot dog. Hy is lis vir hom, en hy sê, niks meer dogmoor vir hierdie kat nie. En daar gebeur iets by hom. Daar is een vier hier binnen hom. En hy breek dier die draad en hy hart op daar in die veld en daar is dorings en daar is bos en alles die mekaar. En daar het is, hy sê, dis my mense hierdie. Hulle lyk nie sê ek. En hulle leer om eet en hulle leer om vang en hy sê, ek het gedink, daar is die wereld. They ain't seen nothing yet. Hier is die lewe, want dit is waar ek hoort. Dit is waar ek hoort. Ons lees daar in die Bybel, hy sê, God het vir Jakob gesê, maak jou klaar, gaan na Bethel toe, en bly daar, bou vir my daar, 'n altaar, ek is die God wat aan jou verskyn het, die vir jou broer Esau gevlug het. Jy kan nie daar op die boer se stoep bly nie, Jakob. Jy moet terug aan huis toe, en dan hoor hy die gebrul van die leeuw van Juda. En hy kan nie meer hier bly nie. Ek moet gaan, want God roep my. Ek kan vir julle baie stories daarvan vertel hoe die Here vir my geroep het, in tye waar ek weggeloop, en nou hoor ek die gebrul van die leeuw van Juda. En dis daai gebrul wat jy gehoor het die dag toe jy hart vir die Here gegee het. Toe jy geroep het, of jy gesê het, jy moet my kind wees. Dit is wat ons trek, dit is wat ons voorbereid. So in hierdie hele proces het die Here hard met hom gewerk. Ons lees dat die vrees vir Esau, is hy bang vir Esau? Kom en spreek het gauw aan. Hy kom maar by Esau omhels hom, en hy soen hom en hy huil en sê, my boetie, ek sal jou beskerm. Opgelos, volgende saak. Dat is in die tweede gedagte daar, maar laat hy maar kom. Sy oom Laban, hy is happy daar by ons Laban, het gaan goed daar, die vee groei, en dan kil sy broer oom Laban om. En die Bybel sê daar,
Hy het gesien sy oom Laban is nie meer so vriendelik teenoor hom nie. Hy laat bietjie ongemaklik voel. Hy kyk na die seuns van Laban wat hom beskuldig en sê hy het sy rykdom by hulle pa kom steel en skielik raak dinge baie onrustig. En in daai oomblik roep die Here hom. In daai oomblik roep die Here hom en hy roep hom terug huis toe en hy herinner hom aan sy belofte. Eerste keer het hom herinner aan sy belofte, nê? Hy het deurgegaan en weggehard op alles. Hy dink baie goed, gaan baie en dan skielik kom hy herinner die Here hom weer aan sy belofte. Die belofte wat aan sy hart geplant is soveel jare terug. Die volgende een maar hy moet teruggaan waar God hom bestel het, die huis van God, sy huis. Na Bethel toe moet hy terugkeer. En dan was daar 'n incident met Dina. Ek het nou nie tyd om die incident met Dina te hanteer nie, maar ek wil julle nuuskierig maak. Gaan lees 'n bietjie wat daar by Dina gebeur het. Het ek julle nuuskierig nou? Dina, onthou die woord Dina, die enigste dogter wat genoem word van Jakob. Gaan lees daar wat daar gebeur het. Maar die omstandighede is waar die broers kwaad raak oor wat haar aangedoen is en hulle gaan hulle maak mense dood, want 'n mens kan nie verstaan. Hy vestig hom daar by Sichem, hy is op pad huis toe. Eers is die storie wat opgelos, alles gaan goed. En nou plek sit hy huis toe gaan, koop hy grond by Sichem. En nou sit hulle weer daar. En die Here sê, hoor ons nog nie by die huis nie. En dan kom die Here en hy maak het warm vir hom, met sy seuns wat iets aanvang daar. En hy sê vir sy seuns, hoe kan julle hierdie dinge doen aan my? Hierdie mense is opstand, hulle vir ons kom kwaad aandoen. En hy moet sy rokkie maar weer optrek, en dan moet hy my hart op nou weer, want God maak het ongemaklik vir hom, soos wat hy hom voorberei. En dan hy gestoei daar waar die Jabok drif. Here stoei met hom, want die profesie van sy naam moet nou gevestig word, as hy vir hom sê, Israel, wat beteken worstel met God en worstel met mense. Vriende, is dit nie so, ons stoei ons hele lewe lank met mense, man. Ons stoei met die familie, ons stoei met die kinders, ons stoei met onderwyseres by die skool, en dit is nie hulle skuld nie, maar ons stoei daar, ons stoei met mense by die werk, ons stoei met die taxis, man, ons stoei met geraas, ons stoei met bure se honde, oral is daar hierdie gestoei, ja, ek is 'n mens met vrede, maar ek stoei met alles rondom my. En dan kom daai wonderwerk wat ons almal so nodig het, ek stoei met God ook. Laasjes 5 praat van ons, die vlees is teen die gees, dat stoei, want ek wil ruzie en die Here sê vrede. Ek wil kwaad doen en die Here sê nie, jy kan nie kwaad doen nie. Maar Here, ek wil nie wit waks het in my klap, man. Hy sê, jy kan dit nie doen nie, jy is wedergebore. Here, maar ek wil dit doen. Hy sê, jy gaan dit nie doen nie. Jy stoei, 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 stoei die hele tyd. Maar as hy tekst daar, die nacht het Jakob opgestaan, en sy 2 vrouens en 2 persoonlijke slavinne en sy 11 kinders, want Benjamin is nog nie gebore nie, en hulle deur die Jabok drif gegaan. En die man het gesê, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel, want jy het teen God en teen die mense stryd gevoer en na die kosbare woorde. En dis wat ek by julle wil laat is, end uit volgehou. End uit volgehou. Ek wens so huweliksmaats wil dit verstaan. Ek is 'n normale ou. Ek wil ook wat partytjie gesit, nou gaan ek my goedjies vat en loop. Maar ek en my vrou ervaar na 40 jaar die beloning om met die end uit volgehou het. Aan al die getroudes vanmôre in hierdie kerk en almal wat aanlyn luister na hierdie boodskap, asseblief, in die naam van ons Here Jesus Christus, wat jou lief het, en jou mandaat gee om jou maat lief te hê, moenie ophou nie. Volhard end uit. Dit lyk my draag so maklik deesdae om te sê, ek vat my eie goed, dan loop ek. Los dit nou, man. End uit, want dit is 'n gestoei. Barney Collins het vir my herinner hoe ons baie keer dieselfde as Jakob is, daardie ons vlees en ons hart en ons benadering is, ons stoei, man, moet nie ophou nie, hou net aan, iewers kom die antwoorde, iewers seën die Here vir jou en die belofte wat God vir hom gegee het, jy het end uit volgehou en daarom ervaar het die seën van God. Asseblief, ek vra so mooi vir julle, hou uit, man. Hou uit in hierdie gestoeierij en die goed dat vir ons so vashou. God berei hom voor vir sy plan
maak het van ongemakkelijk, hy stoei alle lange dinge moet gebeur, alles, die doel daarvan is om hem wakker te maak en te sê, jy moet teruggaan, Bethel toe, ek het 'n plan waar ons moet werk. Die laaste gedagte wat ek met julle wil deel, is dat God kon bevestig sy plan, so speciaal ook in sy hart. Die man het gesê, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel, want jy het teen God en teen die mense stryd gevoer, en jy het eintlik het jy volgehou. Die tekst wat ek pas vir julle gelees, en die gedagte wat ek klaar vir julle eintlik verduidelik het. Dis dan wanneer Dawid, excuse toch Jakob, nie Dawid en Jakob, moet huis toe gaan, want Godse plan is baie, baie belangrik in hierdie geval. Hy moet wees, hy moet een van die voorvaders wees, van die volk van God, is so speciaal, hy word 'n anker voorvader, as Moses die Torah skryf, dan sê hy, die kinders, die volk van wie? Van die voorvaders wie? Abraham, Isaac, en dan gooi hy vir Jakob hier in daar. Jakob, Jakob. En Jakob se lewe natuurlijk weet ons, is dan natuurlijk die 12, ek wil nou nie my story hier recht kry, en want anders gaat Wonnie nou nie recht, en die tweede en daar is sy naam het verander, die profesie met waar word, onthou, dat voor hy die naam gekry het, is die definitie van stoei, nog nie gedefinieer wat vergeet in sy moeder se skoot nie. God het gesê, sal nasie, en hulle sal, ek wil amper sê, worstel, hulle moet geskei word. En die oudste sal die jongste dien, wat beteken, ons gaan nie lekker saam bly hier vir altyd nie. Ons is nou wel 'n tweeling, ons gaan altyd saam wees nie. Ons moet geskei word, want hy moet afgesonder word vir God, moet nou waar word. En daar die stoer, hy isoleer hom, van die omstandighede waar is, die plan wat hy gehad het, isoleer hom, dat hy besef, nou gaan dit gestoer hy wees met God, en met mense. Nou, ek het nou nie tyd, ek sal graag ander saak op julle, ek het nie tyd nou vanmorgen gedag, ek sal op 'n ander boodskap sal ek dit bring. Sy naam het verander, hy met die vader wees, van die 12 stamme van Israel, wat uit hom gebore sou word, hierdie sou die anker wees, van Israel later, ons weet in Egypte, het daar baie dinge gebeur, hulle moes daar orde en struktuur kry, en dan die kostbaarste van alles, hy is deel van die geslagsregister van Christus. Uit hom sou gebore word Dawid, en uit Dawid natuurlijk die nageslagte tot by die Here Jesus Christus, is God se plan gewees, daar in sy moederskoot was het al reeds daar gewees. Hy moet deel wees van die geslagsregister van Jesus. En dan hy moet, ek noem het sommer maar dit iets, hy moet die naam wat God vir hom gegee het, moet hy ook dra. Soos ons. Ons is die naamdraers van Jesus Christus. As iemand my identificeer in die straat as 'n Christen, waarmee assosieer hy my? Nie met die kerk nie, hopelik nie. Hy assosieer my as iemand wat gesê het, Jesus Christus, U is my koning. En ons word onmiddellik geassosieer as kind van God. En ek weet of julle het so beleef het nie, ek het so beleef. Die dag wanneer jy verklaar jy is kind van God, dan ervaar jy gestoeier. Dan loop dinge daar aan baie skeef, nee? Dis ook om so baie sê, nee, wat ons sien die kans vir hierdie story nie, om kind van God te wees, dan my moeilike saak. Maar wat 'n voorreg om die naam van die Here Jesus Christus op my lippe te neem en sê, ek is 'n kind van God, my naam het verander. Ek sal nooit vergeet, toe ek een jong leidtie was daar natuurlijk baie kerke gewees, waarin ons onself bevind het daar by die school, en iemand hoor van my, hoor ek is nou gedoop, en toe ek al by school kom, sê hulle van, o, jy is nou gedoop, wat is jou nieuwe naam nou? Het jy nou nieuwe naam gekry nou? Toe sê ek, nee, wat ek weet nie hoe die goed werk nie, want ek was nie geweet van kerk goed af nie. Al wat ek weet is, ek is nou Christen, en miskien moet ek nou die naam van die Here op my lewe, dan stel hulle so terug, jy weet, hier is aan my Holy Joey, want hy is nou kind van God. Maar het was my wonderlik geweest om die naam van die Here op my lewe te kan neem, en is deel van die wyse waarop die doel van God ook in ons lewens gevestig word. Is dit nie wonderlik te weet, ons is nie vanmôre toevallig, per ongeluk, in dalk hier nie. God het jou vandag bestel vir hierdie diens. Is dit nie so nie? Jy het nou WhatsAppjes en goedjies gevang, maar iewers het die Here beplan dat jy vandag hier moet wees. Want God het iets om vir jou te sê. Nie van die kansel af nie. Maar daar waar jy sit in jou stoel, het God jou bestel om hier te wees in sy huis. Want hy wil met jou praat. Dis waar ons vashou. Ek wil graag net afsluit met die volgende. En hierdie is Engelse story wat ek in 'n getuienis gehoor het van 'n man met die naam van Don Esken, wat die volgende gesê het.
En ek sal nou vir julle dit verduidelik. Hy sê addiction, verslawing, addiction is a special kind of hell. Addiction is a special kind of hell. It takes the soul of the addict and breaks the hearts of the loved ones around you. Is dit nie so nie? En iewers moet ek sê, dan sê die volgende, hy sê, heading forward is as much more important than what you've left behind. Iewers moet ons wakker word en vorentoe beweeg, en onder andere verwys hy, hy sê, die speeltjie in 'n kar is die kleinste speeltjie in die hele kar. En hy wys van wat verby is. Maar dis nie waarop ons fokus nie. Jy fokus op die skerm van die kar wat aan die kom is. Ek kan nie gaan soos ek gekom het nie. Ek moet loskom van die goed wat my vashou. Die mooiste skrifgedeelte in die hele geskiedenis van Jakob is die volgende. Hy self het verby gegaan, dis deel het nou vir Esau moet ontmoet, hy self verby gegaan tot heel voor. En toe hy nader aan sy broer kom, met hierdie vrees in sy hart, toe hy nader aan sy broer kom, na hy baie geskenke vir hom gestuur het, het hy 7 keer diep gebuig. En Esau het hom tegemoet gehardloop van, en het hom omhels, en sy hand op Jakob sy nek gesit, hom gesoen, en die twee het heerlik saam gehuil daar. Jakob was die verontregte een gewees, het hy Esau, en God werk in sy hart, en hy neem die vrees by Jakob weg. Vir jare, Jakob, al wat hy hoor is, my broer wil my doodmaak. En hier kom sy broer aan gehardloop en hy soen hom. En hy verheerlik God. En daarom sê hy, breek die kamp op, dat ons verder kan gaan. Dan sê hy, ek sal vooruit trek. En die profesie word waar. Die oudste sal die jongste dien. Boeta, ek sal jou kom beskerm. Loop jy voor, ek sal jou kom beskerm. En sy jou kom dien. Is dit nie kostbaar hoe die Here werk en sy plan werk met allemaal van ons ook waar ons op groot maak, sy naam groot maak sodat ek beweeg vorentoe in die prachtige tekst aan Efesiërs 4 vers 22 sê, hou dan op in die lewe, sê die vroeger gelewe het, breek die ou sondige natuur wat in julle met sy sondige begeertes verteer word, lewe as ek moet net mooi lees, lewe as nie, ek moet vinnig lees nou. Lewe as nuwe mense, wat as beeld van God geskep is, lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig afgesonder. Mag hierdie dag vir jou spesiale dag wees, waar ons luister aan die stem van die Here as die Here sê, kom huis toe man, kom huis toe. Vandag is die tyd, dat jy met huis toe kom. Hoop stoei, volhard tot die einde toe. Luister na die stem van God.